Hierdie program werk op grond van een eenvoudige beginsel. Mense het vraag en vraag het antwoorde. Hoe ek dink en wat ek sê, maak vir niemand die lewe makkeliker of geen mens enigszins lewe nie. Die antwoord is niemand anders te nie as Jesus Christus. Ons wil weet, wat is Godse hart vir ons situasie nie noodwendig? Wat wil ons hê, moet die antwoord wees. So, my vraag aan jou vandag is, mag ons as Christen een vark eet? Ek het heel toevallig net so paar dae terug Leviticus 11 vers 7 raak gelees, en waar daarin vir my staan, ek mag nie. En dit het nou my hele wereld omgegooi, nou weet ek nie, ek is baie liever ou byke nie. So, nou weet ek nie, nou wat nou, mag ek nie, en het iewers verander, is al iets wat ek moet nog verder raak lees, of hoe? Kijk, ja, baie mense vraag dit, as jy lees om in die wette van Moses, die ceremoniële wette wat gelees op Israel, en ek vat jy nou sommer terug na die Nuwe Testament toe Petrus bijvoorbeeld, wat baie toegewijde Jood was, en onder al die wette geleef het, en toe die Here vir my opdracht gegee om in die huis van een heiden in te gaan, traditioneel gesien nou, nee, iemand wat nie Joods is nie, is nie deur besnijdnis nie, is nie deur die rituele wat deur jode gewoonlik gaan nie, en is as heidene begin. En die jode het geglo onder dieselfde wette waar jy nou uit aanhaal van die varkvleis, jy dat jy mag nie eens raak aan die heidene nie, want hulle is onrein, dan word jy onrein, jy gaan nie in hulle huis in nie en niks. Toe kry Petrus die opdrag om hierdie onrein diere, allemaal wat verbode is, verbode word, of verbied word, eerder deur God, dat die jode dit mag eet, soos slange en varke en, jy weet, allerhande dinge, om het te eet, en hy maak toe bezwaar, en hy sê nie, Here, ek dis onrein, ek kan het nie eet nie, en die woord wat hy kry, wat God rein gemaakt het, mag jy nie onrein ag nie, en die visioen kom toe 3 keer na Petrus toe, en net daarna toe klop mense aan die deur, en is toe Cornelius dienstnegte, en Cornelius wat een Romein was en een heiden, word genooi, Petrus word genooi na Cornelius, hy is toe, hy verstaan toe dadelijk die boodskap. Daar is een baie belangrike skuif van die Oud Testament na die Nieuwe Testament, oor wat is rein en wat is nie rein nie. En daar, in die Nieuwe Testament leef ons nie meer onder diezelfde wette van die Oud Testamentiese mense oor reinheidsgebruik is, soos bijvoorbeeld, jy mag nie vark eet nie, jy mag nie soen toe gaan nie, mag jy linne en wol saam dra nie, en staan glad nie meer daaronder nie. So vandag, as jy my vraag, kan jy varkvleis eet, dan sê ek, alles wat God rein gemaakt het, mag jy nie onrein ag nie. As jy dit nie wil eet, weens gezondheidsredes, dan staan het jy heeltemaal vry. Maar as het is oor een godsdienstige rede, het jy geen grond meer om op te staan nie. Nie as een Christen nie, verseker nie. So jou buiken is terug. Yes, baie dankie. So bly.